Ons is hierso by die Groendag hier naby Douglas. Ek praat met Reg Meintjies. Hy gaan my meer vertel oor Monosem Wingmax. Hulle het so al die afgelope 2 jaar wat hulle met een plant. So kom ons vind uit hoekom het hulle hierdie rigting gegaan en wat was hulle ervaring geweest. Reg, hoe lyk dit? Hallo Choopie, middag. Goed. Nee, rustig hierdie Noord-Kaap. Ek moet sê hy is daarom nou alright, maar ek dink hy gaan nog 'n bietjie hitte optel, nê. Nee. Lekker dag. Gister was nou nie so vriendelik nie, maar vandag is mooi. Gister was wild. Ja. Okay, agter jou, Monosem Wingmax. Nee, julle plant nou al so 2 jaar met hierdie planter. Eerste ding wat ek by jou wil weet is, daar's 'n klein huisie vol planters op die mark, verskillende opsies ensovoorts. Wat was julle behoefte geweest en waar het hierdie planter ingepas? Luister Choopie, kom stel net die rekord reguit. Dis Swartak Boerdery, dis Johan Jacobs. Ja. Ek is maar net 'n plaasarbeider daar. So my seun is die plaasbestuurder of die voorman, as ons dit so moet sê. Okay. So hy moet eintlik die onderhoud doen, maar Moet hy eintlik die nou het jy vir onderhoud my, doen? nou het jy vir my. Nou het ek vir jou weer ingegooi. Maar ek het die voorreg om ek plant nogal as ek my ander werk klaar het so bietjie met hom. So So jy's die regte om te praat oor die ervaring. Wel, kos sê maar so, ja. Nou, sê gou vir my nê, en ek neem aan, want dan was jy dan seker 'n bietjie betrokke geweest toe hulle die besluit en daai goeders geneem het. Ja. Want jou agtergrond, jy's meer landboukundige, nê. Ja. So jy verstaan om iets wat in die grond aangaan, nommer 1. Ja, ek verstaan daarom hoe die plant moet groei en ontwikkel en waar die kunsmis geplaas moet word. So dit het nogal die aankoop in 'n rigting gestuur. En Lucky Valley Bateleur, waar Johan boer, is daar baie klippe. Dis nie, hierdie is mooi sand. Daar het ons klippe. So die sterkheid van die raam en die tand en die plasing van die kunsmis het nogal groot rol gespeel in die aankoopproses. Want kyk, dit kan jy sê van hierdie ding, nee. Hy's gebou om te hou. En kyk, daar's dik ysters daar. Kyk daai raam. Kyk die boute, die arm van die kulter. Dis regtig goed gebou, ek moet sê. En ek meen, as jy nou kyk hier, want dit is een van die goed wat ek by vir Arend gevra het, die castings wat hulle hier voor het, nê. Nee, toe is ek dadelik van, eers hoekom wil jy hom nou uit gietyster uitmaak? Maar blykbaar, want as hy mos nou breek, dan kan ek hom nie meer weld nie, blykbaar. Maar blykbaar is daai 'n baie sterk gieting wat hulle daar gedoen het. En wat is julle ervaring? Hou hy actually, jy praat van klippe wat julle het aan julle kant, so hoe doen hy in die klippe? Choopie, dis die tweede seisoen wat hy nou deur is. So hy doen so 1100 hektaar wat hy plant in 'n seisoen. So die masjien is gesleep oor 2200 hektaar, sê nou maar rond so 'n bietjie af. En hy's regtig deur erge klippe. En ek dink Henry het, ons het net een casting het Arend vir ons vervang een naweek. En hy het spesiaal met sy Galando wagen gejaag uit die Kaap uit en vir ons een gebring. Maar dit is dit, jy weet, So, dis die, ek hy moet sê, verstaan, daai tyd van die jaar is daar nie, daar's iets te slaap nie. Presies. So ek moet sê, vir daai erge abuse wat die masjien gekry het, kan ek dit self nie glo nie, want dit was ook, ek was bekommerd oor die gietyster ook gewees. En maar dit is baie goed om dit dan te weet en dan laat dit actually werk. En dan sê vir my, want soos jy nou sê, in teorie het julle nou gaan kyk, ek meen as jy hierdie ding gaan kyk, ek dink is die enigste planter wat regtig soos 'n proper rippertand trip aksie het op Dit daai lyk amper tand. soos 'n Super 18 se veer of 'n Yes, dit jy lyk weet, amper so soos iets, een of 'n van daai CLG. Nee, wel, nie 'n bladveer nie, maar hy het 'n proper se uit 'n proper veer, ja. Veer Spring. daarso en ek meen genoeg travel ensovoorts. En in teorie het hulle nou gesê, okay, raai, die ding lyk dan of hy die mas gaan opkom. Absoluut. Maar in praktyk, hoe het dit toe gewerk? Agtergrond, ons, jy kan sien ons is uit en uit John Deere, bloed vloei in ons are. En die vorige John Deere planter, die enigste alrede hoekom ons vervang het, was nie oor singulasie of saadspasie of niks nie. Dit het net gegaan oor kunsmis diep genoeg plaas. Kunsmis moet, in my opinie, 6 cm onder die saad, 6 cm links of regs. En Dis as kan nou onder sien, ons het gister gegrou en dit was presies waar hy was. En ek soek hom, ons het 'n komplekse grondchemie hier. Ons het hoë karbonate, hoë kalkvrykalk. So ek soek my fosfaat in 'n nou band, presies daai 6 cm, en die ding het dit toe vir ons gedoen vir die eerste keer in ons toestande by Swartak. So ek is 'n baie groot, ek hou van die Badger, ek hou van Roan se planter. Ek en Roan, ek soek wat al lank vir Roan, hy moet planters bring en nou het hy. So en ons is mal oor die John Deere, maar ons het nie e-drives of e-sets hier op nie. Dis kettingaandrywing. Dis baie eenvoudig. Hy het wel row shut-off wat baie lekker is op die 16 ry. Dis 'n moet. En ons het nou ook nie eers die nuwe downforce op Delta Force nie, is maar net hulle down, en ten spyte van dit kry ek my diepte Want dis mos, hy het hierdie monoshocks op wat dan help dat jou dat jou Maar dis karretjie eenvoudig. nie hop nie. Dis Baie baie eenvoudige tegnologie. ding. En dan want dis die wat ek by jou wil hoor rondom, ek meen, op die einde van die dag op besproeiing. Ek stem saam met jou, ons het nie al hierdie presisie goeders nodig nie, want jou koste vir daai goeders versus dit wat jy terugkry op met jou hektare is te klein. Absoluut. My belangrikste beginsels uit my hoekpunt uit vir 'n planter is: hy moet vir my konstante saaddiepte, as dit 6 cm is, dan sit 6, as dit 8 is, en hy mag nie daar varieer nie. Dis my eerste, en singulasie kom nie eers ter sprake daar nie. Dis meer belangrik as singulasie in my opinie. En tweedens my kunsmisplasing. Daai twee goed, en dis wat die masjien vir ons op die dag toe ons die besluit moes neem om te koop, was hy beskikbaar. En hy het die job vir ons gedoen. En jy sê in die 2 jaar het hy die job gedoen en ek wil nou by jou net vinnig praat oor, want soos jy sê, hy is 'n meganiese aandrywing en in jou Kunsmis is ook meganies aangedryf met 'n ketting aan die wiel. Obviously as jy planter optel, sit hy af. So en die maar al die saad is row shut off. So hy stel hom en as hy 30 of 20 cm van die volgende ry, dan sit hy af. Dan sit hy klaar af, Dan wat jy nie spaar daai ons darm daai oorvleueling van kry. die saad, ja. En jy wil nie daai kop in die ente wat jy het, jy weet, as jy gedubbel plant, sit jy met daai dun stammetjies, dan begin hulle daar waai en dis nou waar hulle begin omval. Ek en Johan praat, ons gaan die lande deur, dan sê ons vir die eerste keer in 30 jaar is amper ons beste mielies is nou op die omsoom, waar ons gewoonlik, want jou N-spray is daar, ek kry bietjie ekstra kunsmis, maar hulle val net om en hulle vrot. Nou het ons beste mielies staan amper nou daar. En as jy uit klein blokkietjies bymekaar tel, dan is raak baie, dit vinnig 'n klomp baie, hektare. En die saad kos jou 4 of 5 sent 'n pit. Hang af hoe jy onderhandel of wat se saad, maar dis beduidend. Dis nie meer, kom ons stel ons en onthou as jy hom nog met 16 rye maal, dan sit dit Dis baie, vinnig ja. vinnig 'n klomp geld. Maar sê vir my, wat jou plantestand aanbetref, jou opkoms, jou saadspasiering en daai goeters, even met die meganiese dryf en al die goeters op, is jy gelukkig daarmee? Baie baie gelukkig, Choopie. Ons is baie tevrede. Ek moet sê en ons onthou ons word vergelyk, nê. Hier's groot kompetisie. Ja, nee, is mos 'n Laat niemand jou gemetery. vertel nie, hier's 'n groot gemetery. So ons word elke dag fyn dopgehou en dis desimale die verskille. Jy sal altyd 'n foutjie kry, maar dis desimale. So vir swartdak boerdery se behoeftes en die eenvoud, en hy werk vir ons 100%. Ek sal hom aanbeveel. Uitstekend. Reg, dankie baie. Right, so dit is Reg Mandjies hierso van Douglas se koers af. Ons sê hy is eintlik landboukundige. Help nou en dan met die planter, maar hy plant amper, klink my, amper die meeste hektare met die ding. So hy sal weet. Dat jy sommer uit daai oogpunt uit ook hoekom en waarom daai ding, klippe, daai tipe van goeters robust gebou en soos hy sê, daai kunsmisplasing. Maar goed, kyk uit, ons het nog 'n video gedoen ook wat ons die kunsmisplasings en die goeters gedoen het hier by die Groendag en deurgewerk het. So ja, dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.